Hallo Graad R's, kyk wie vir juffrou vandag kom kuier. Dit is Willie Wurm. Oh, nou Willie Wurm is 'n baie vriendelike wurm en sy gunsteling goed om te eet is waterlemoen en worsrolletjies. Maar Willie het 'n groot probleem. Hy het vir my gesê hy wil graag sy wasgoed was, maar hy weet nie hoe nie. Toe sê ek vir hom: "Moenie bekommerd wees nie, Willie. Juffrou sal vir jou wys hoe om wasgoed te was." Nou die eerste ding wat jy nodig het, is 'n bak met water, maar nie sommer enige water nie, dit moet warm water wees. En dan wat jy nodig het, is waspoeier. Jy gooi dan jou waspoeier in die warm water. Daar sy. Kan sommer 'n bietjie roer. Ons handjies dat dit lekker skuim maak. O, lekker. Nou wat jy moet doen, is jy moet jou wasgoedmandjie gaan kry. So want jou wasgoed is in die wasgoedmandjie. So kom ons kyk wat se wasgoed het ons. Ons het twee sokkies. Kom ons sit dit daar in die water. En dan het ons ook 'n broekie. Kom ons kyk. 'n Broekie. Sit dit ook in die water. En nou Willie, al wat jy nou moet doen, is was. Was, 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 was. Oeg, hulle is bittervuil sokkies. Was, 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 was. Was hy. Nou as jy klaar die wasgoed gewas het, moet jy die een sokkie uithaal en dan droog ons hom eers lekker af. Ons droog hom lekker af dat hy nie te nat is nie. Dan gaan jy na jou wasgoed op die wasgoedlyn hang. En hoe gaan ons dit daar hang? Met wasgoedpennetjies. Baie mooi. So daar het ons die een sokkie op die wasgoedlyn. Nou moet ons die volgende sokkie lekker uitdroog, want ons het hom nou lekker gewas. Dan hang ons die volgende sokkie op die wasgoedlyn. En dan laaste, wie kan onthou wat het ons nog gewas? Was die broekie. Mooi, ons het die broekie gewas. Moet hom lekker uitdroog en nou gaan ons die broekie op die wasgoedlyn hang met die wasgoedpennetjies. Daarso hang hy. Nou Willie, jy moet nou hierdie wasgoed laat hang op die draad sodat die wind die wasgoed kan droog waai. So ons gaan 'n lang tydjie moet wag, want dit is amper winter, so dit gaan baie lank vat om droog te raak. Nou maatjies, as julle nou mooi geluister het vir die storie oor Willie die Wurm, kan julle hoor dat juffrou baie die w klankie gebruik het. So jy kan nou weer hierdie video kyk en dan kan jy nou mooi luister waar juffrou al die w woordjies gebruik het. En julle kan sommer self wasgoed was of julle self julle eie Willie Wurm maak. Geniet dit. Bye.